Ons almal is op die Kwarantyntrein en Skole Top 10 wil graag van jou hoor en jou die kans bied om 'n musiekvideo te dedicate. Stuur dan vir ons 'n selfoonvideo van wat jy by jou huis aanvang en ons maak jou famous. Wie weet, dalk is jy op TV en deel ons met die land jou fiksheidsraad of dalk net sangtalent. So vir meer inligting stuur 'n kort video of woord kwarantyn na die WhatsApp nommer op jou skerm. Sekere terme en voorwaardes geld.